Die tweede vraag. Kan ek jou nog een vraag vraag? Ok, ek krijg een paar ja's extra daarom. Ek wil hierdie vraag vraag. Dit is vraag nummer 2, wat ons die gesprek mee laat aangaan, maar wat ek jou persoonlijk wil vraag volgen. As jy vandag sou sterf, waarom sê jy hoop dat God jou in die hemel sal toelaat? En as die Here vir jou sou vraag, waarom moet ek jou toelaat in die hemel? Wat sou jou antwoord wees? Wat sê jy vir die Here sê, Here, hier is my rede, hoekom u my... Want sien, ons moet ons sekerheid kwalificeer. Baie mense is seker dat hulle gaan hemel toe vir al die verkeerde redes. Sien, jy kan sekerheid hê, maar is valse sekerheid. Dis sekerheid wat niks beteken nie. Ek en, wie van julle was al seker oor iets, net om later achter te kom, o, jy het onredelike sekerheid gehad. Die van julle wat met julle vrouens argumenteer het, gereeld in daai posisie. Jy was doodseker van die ding, tot jy met jou vrou gepraat het, tot jy tot dieper en beter inzichte gekom. Ok, so ons moet ons sekerheid kwalificeer. Die Engelse het een woord, as iets baie belangrik is, praat hulle van, iets of grave importance. Nee, dit snaaks dat ons sikke termen, as jy dink daar oor, is vreemde termen om oor te praat, maar hier is belangrik, want baie mense dink, omdat hulle getrou kerk toe gaan, en gereeld kerk toe gaan, is hulle gered. Maar om na die gemeenskap van die gelowiges toe te gaan, red jou nie. Dis 'n teken dat jy gered is, maar dit in itself red jou nie. Jy kan nie. Luister, jy kan, asseblief moenie dit doen nie, maar jy kan hier kom bly. Elke oggend 6:00 oopsluit en vir die predikante koffie maak. Wie is beskikbaar? Net sien. En seker maak, alles is reg elke dag. Dit in itself red jou nie. Ok? Jy kan al die goed doen. Jy kan al die goed doen wat daar is om te doen. Jy kan jou alles verkoop. Alles verkoop. En al jou geld weggee. En jy kan mense gaan help. En jy kan die pikkewyne gaan red op, ek weet nie wat se eiland nie. En jy kan al die goed doen met jou lewe wat jy kan. Dit red jou nie. Jy kan, baie van julle sit hier so, en jy het werklik in 'n Christelike huis groot geword. Maar selfs dit red jou nie. Die feit dat jy in 'n Christelike huis, ek weet van baie mense wat so verlore is, en hulle het in 'n Christelike huis groot geword. So dit red jou ook nie. Efesiërs 2 vers 5 sê, deur sy groot liefde, dis Jesus se groot liefde, het hy ons, wat dood was, as gevolg van ons oortreding, saam met Christus, lewend gemaak, want ons is uit genade gered. Ek kan myself nie red nie. Dis nie iets wat ek doen nie. Paulus gaan verder, net 2 verse verder. Hy sê, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. En oor na hierdie volgende woord, hy sê, hierdie redding kom nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. Hoor mooi, dit beteken, ek kan kerk toe gaan, ek kan alles reg doen, ek kan al die wette gehoorsaam, ek kan so mooi lyk soos wat ek wil, maar ek kan nie genoeg doen om myself te red. Want in wese is ek nog steeds 'n verlore sondaar. Net Jesus kan my red. En daai is 'n belangrike ding wat ek en jy moet verstaan. Nou, hoe kry ek dan redding? As ek myself nie kan red nie. Wel, hierdie is die ding. Johannes 1 vers 12. En jy het hierdie vers al baie gehoor. Aan? As hy. Aan elkeen. Of aan almal. Aan almal wat hom aangeneem het. Die wat in hom glo het, het die reg gegee om kinders van God genoem te word. So, ek red myself nie deur om Jesus aan te neem nie. Ek aanvaar net dit wat hy vir my gedoen het. Ek aanvaar dit wat Jesus vir my aan die kruis gedoen het. Sien, ek het al hierdie illustrasie 'n paar keer gebruik, maar vanoggend moet ek dit weer gebruik. As jy besig is om te verdrink, kan jy enigiets doen om jouself te red? Nee, want anders was jy nie besig om te verdrink nie. Dis die definisie van om te verdrink, jy kan jouself nie red nie, ok? So, iemand moet vir jou 'n reddingsboei uitgooi. Nou, jy moet nog steeds aan 'n reddingsboei vashou en omgryp, want as jy hom nie gaan gryp nie, gaan jy nog steeds verdrink, ok? Maar nog steeds red jy nie jouself nie. Iemand moes die reddingsboei uit vir jou gegooi het, en Jesus is God se reddingsboei vir my en jou. Hy straf Jesus Christus, al ons sonde het op hom gekom in die kruis, en nou kan ek en jy hom aangryp. Ons gryp hom aan, ons aanvaar daai verlossingswerk wat hy vir ons gedoen het, en so word ons deel daarvan, en dis ons redding verkry, deur om hom te aanvaar, die Here Jesus te aanvaar, en dis belangrik. En dis die vraag, wat ek en jy moet vraag, het ek dit al werklik gedoen, of probeer ek nog my redding verdien, op een of ander manier? Sien, die verskil is, julle, ek wil elke Sondag hier wees,
Ek wil, donderdag aand, wie van julle was donderdag aand hier? Was my verskriklik lekker en ek het die sop so geniet. Maar ek geniet julle geselskap, maar ek kom nie kerk toe om gered te word nie. Ek kom kerk toe omdat ek gered is. Ek wil goed doen aan ander mense, nie om gered te word nie, maar omdat ek reeds gered is. Maak dit sin vir julle?